Okay, Pythagoras het te doen met 'n 90 grade driehoek waar mens twee sye het en jy die derde sy dan kan bereken. As jy gestelde sy van 4 sentimeter of 4 eenhede het en jy sou 'n denkbeeldige vierkant daarop kon pas, met ander woorde 'n vierkant wat 4 by 4 is, sal die oppervlakte van daai vierkant 16 wees, want dit sou sylengte maal sylengte wees wat 4 maal 4 is, so dis 4 kwadraat. Okay? As jy dan 'n vierkant, 'n denkbeeldige vierkant, aan die ander reghoekige sy ook kon pas, byvoorbeeld 3 by 3, met ander woorde, omrede, die sylengte van die driehoek is 3, so as daar vierkant presies op daai sy sou pas, sal die afmetings van daai vierkant 3 by 3 wees. Met ander woorde, die oppervlakte van daai vierkant sou 3 kwadraat wees, wat 9 is, met ander woorde 3 maal 3. Dan sê Pythagoras dat die skynsy se kwadraat is gelyk aan die reghoekige sy se kwadraat plus die ander reghoekige sy se kwadraat. So op die ou einde tot dusver het ons 16 plus 9 gehad. Nou sê ons, as jy dan 'n skynsy se denkbeeldige vierkant moet vat, sal dit altyd gelyk uitwerk aan hierdie twee eerste vierkante se oppervlakte saam. So in totaal is daai 25 oppervlakte van daai vierkant daarso. Met ander woorde, die 9 plus die 16 gee vir ons 25. En dan wonder jy nou wat is die sylengte. Maar as jy nou moet terugwerk van die oppervlakte van die vierkant af om te weet wat die sylengte is wat gemaal 25 gee, dan moet dit wees 5. So dit is die ou se denkwyse gewees om die skynsy of die ander sy te kan bereken. So nou moet jy hierdie formule basies gaan leer, maar almal vra altyd waar kom die kwadrate vandaan en die oppervlakte van hierdie denkbeeldige vierkante is die rede hoekom ons met kwadrate werk. So as jy in hierdie driehoekie nou kyk, is dit die die formule vir Pythagoras. En as jy nou, ek het nou weer die 5 daar uitgehaal net om te sien hoe dit sal werk met net die driehoek soos hulle hom gee. As jy het so invervang, dan in totaal kry jy 25 oppervlakte. Met ander woorde, dan moet jy vierkantswortel onthou net, jy moet altyd 'n plus en minus, ek het dit nou nie geskryf nie, voor die vierkantswortel sit en jou antwoord is dan eintlik plus of min 5. Maar omrede jou omrede jy eintlik 'n afstand uitwerk, kan dit nie 'n negatiewe getal wees nie. En vir daardie rede is dit net die positiewe antwoord. Jy sal dan nou net moet seker maak dat jy die plus en min voor die wortel sit, soos ek nou gaan vir jou wys. So met ander woorde, hier sal dan net 'n plus en 'n minus hierso voor die wortel wees, wat jy altyd dan gaan moet wys. Jy kan dan natuurlik ook een van die reghoekige sye gevra word om uit te werk, maar dan sal die formule 'n klein bietjie anders wees, omrede jy dan besig is om hierdie oorspronklike formule te manipuleer. As jy natuurlik BC moes uitgewerk het, dan om BC alleen te kry, moet jy daai enetjie oor die is gelyk aan word en dan word hy 'n minus. OK, as jy hom oor die is gelyk aan vat, so jy dan sal sê AC se kwadraat minus AB se kwadraat. Of as jy AB moes uitgewerk het, sou jy BC oor die is gelyk aan moet vat, sodat jy AB alleen het en natuurlik verander sy teken ook as hy oor die is gelyk aan gaan. Dis basiese kennis wat jy geleer het in algebraïese vergelykings. So met ander woorde, die ander twee formuletjies wat jy dan kon saamleer of jy kan net die oorspronklike enetjie gaan leer en dan in jou som die vergelyking manipuleer. Maar ja, ek soos ek gesê het, jy moet glad asseblief nie net AB, AC kwadraat is gelyk aan AB se kwadraat plus BC se kwadraat nie, want my enigste rede daarvoor is, dalk het ek 'n driehoek DEF en nou het jy AB en BC gaan leer. So gaan leer vir my, die skynsy se kwadraat is gelyk aan die reghoekige sy se kwadraat plus die ander reghoekige sy se kwadraat. Want onthou, in die toets kan jy ander lettertjies by jou driehoek hê, of dalk is daar 'n driehoek wat geen lettertjie het nie. Dalk is dit net 'n driehoek met verskillende sylengtes en een van die sylengtes is x en dan moet jy x bereken. So dit is maar net die basiese formuletjie wat ek nou vir jou hierso wys en ja, dit is basies in kort Pythagoras, hulle kan dit bietjie meer kompleks maak deur
twee driehoeke langs mekaar of drie driehoeke langs mekaar te sit. Maar ja, hier is die basis van Pythagoras en dan kan jy verder gaan sommetjies oefen.